Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Dit is so belangrik om altyd na die stem van die Here te luister. Hy waarsku ons, keer op keer word ons gewaarsku rondom sekere goeders, maar as ons luister, dan wen ons. As ons nie luister nie, dan kan ons pak slaag kry. Ek onthou so 'n klompie jare gelede is 'n klomp manne saam met die groep met wie ek saamgewerk het, word ons genooi om na Sodwana toe te gaan en ek is altyd die ou wat eers sê ek gaan saam. Ek sit links voor want ek is baie lief vir die see en so uitstappie is altyd baie lekker. Maar vir een of ander rede voel ek net in my hart ongemaklik. Ek moenie gaan nie. En die uiteinde is ek besluit daarteen ek gaan nie, want ek het die stemmetjie gehoor wat vir my gesê het moenie gaan nie. Stem van die Here het baie duidelik gepraat, jy bly by die huis. Andersins sou ek altyd gegaan het en die klomp manne is weg en een van die voertuie het omgeslaan en dit is ongelukkig so dat daar toe nou sterfgeval is en die ouetjie wat links agter gesit het waar ek sou gesit het, onder andere is dood en die ou wat links voor gesit het, het vir baie lank in die hospitaal geveg vir sy lewe, hy het deurgetrek. Maar as mens net luister na die stem van die Here, dan weet jy verseker, jy sal veilig wees. En ek wil u vandag bemoedig, luister na die stem van die Here. Partykeer is dit dalk nie 'n heeltemal 'n hoorbare stem nie, maar as die Here praat, luister maar. Jy sal weet wanneer dit hy is wat praat. As jou oor gespits is en jy hoor die stem van die Here, hoor presies wat hy vir jou sê, doen dan nou soos wat hy vir jou gesê het. Wees ingestel op die soete Heilige Gees. 'n Lewingsgroete.